Baie welkom bij ons 7e en laaste sessie van Tips vir Taai Tye. Welkom Linda weer hier saam met my en ons gas Susan, ons gaan jou nou mooi voorstel, maar baie welkom. Dankie Erika. Ons het hierdie Tips vir Taai Tye, het ons eindelijk begin met die gedachte aan COVID, want dit is 'n taai tyd. En COVID se nadraai is 'n taai tyd, maar daar is baie ander taai tye. So dit is sommer net as 'n voorbeeld van 'n taai tyd en ons het 'n paar goed geleer. En dit is dat ons verstaan nie altyd hoe goed God werk nie. Ons weet sy karakter is konsekwent, maar sy methodes is definitief bietjie inkonsekwent en dit maak ons die mekaar, maar dat hy is altyd daar en ons kan hom vertrou. So vandag het ons gedink na alles wat ons oor gepraat het oor die verskillende verhoudings, wil ons tog spesifiek oor trauma praat vandag. Trauma is eintlik 'n baie wye begrip en dit is kom van die Griekse woord trauma af wat sê wat beteken verwond. So dit beteken eintlik as jy trauma ervaar dan is daar 'n wond. Maar die goeie daarvan, en ons fokus ons daarop hier om alles om te draai daarom ook, is as daar 'n wond is, dan beteken dit genesing is ook moontlik, nê? Nee. So dis daarom tog. Dankie tog. Dankie tog daarvoor. So daar's 'n in die slegte nuus is daar 'n belofte, nê? Ja. Linda, maar die ons het nou 'n bietjie gesels, so sê ons die Ou Testament is vol trauma. Ag ja, die Nuwe Testament ook, maar as jy daai Ou Testament, dit is oorloë en ja, dis groot goed. Is groot trauma daar, nê? Ja. Wil jy nie bietjie vir ons vertel van 'n paar verse uit die Bybel deel oor trauma en dalk stories, net so vinnig? Ek wil graag. So ek het John se Bybel geleen. Ek het onvoorbereid gekom. So ek wil net eers die een ding wat ek vir julle wil sê, daar's ongelooflike voorbeelde van hoe mense swaar kry en hoe dit regtig vir hulle totaal teen die grond het. En een ongelooflike storie is natuurlik Job. Is Job se storie. En die man het trauma gehad. Job, hy het groot trauma gehad. En ek wil net vir julle gou sê dat as ons nou Job se storie, ons gaan net so drie goed uit Job uithaal. In 'n vorige sessie het jy spesifiek gesê trauma bou op trauma. En dis baie belangrik dat ons dit ook gou in Job se sessie in Job se storie net sien. Job en hulle het geëet en gedrink, sy seuns en sy dogters, en toe kom daar 'n boodskapper by Job aan met die nuus. Ons geploeg met die osse en toe skurke ons oorval uit Skeba. En hy, okay, hy's 'n bietjie geskit. Sy mat is onder hom uitgeruk, maar hy gat aan. Toe kom die volgende is. Weerlig het van God af al u skape en die skaapwagters is doodgeslaan. En toe kom die derde een. Galdeese rowers het al die kamele gesteel. En toe kom die ding wat hom trauma en daai een is die ergste. Jou seuns en dogters, daar te sterk wind gekom, almal is dood. En toe het Job se woorde opgeraak. Toe het hy daar op die as op gaan sit en hy kon nie praat nie. En vir 7 dae en 7 nagte het sy vriende gekom en hulle het by hom gesit. En die wonderlike is, jy gaan nou vir ons vertel wat het eintlik dink ek daar gebeur met Job en dis 'n ding uit die brein uit. So ons gaan nou daarby kom. Maar wat vir my amazing was, is Job se vriende kom na hom toe. En hulle kom nie met groot woorde nie. En ek, wat sê mens vir iemand as so iets gebeur het? Jy kan nie. Daar's nie 'n regte verkeerde manier nie. Hulle het by hom kom sit. Kom wees net by hom. So dis 'n een storie en dit was vir my 'n baie besondere storie van hoe mens iemand kan help. En dan kom daar natuurlik 'n ander storie wat nou nie 'n mooi storie en 'n mooi einde het nie. Job het 'n mooi einde gehad. Maar dis die storie van Dawid se dogter Tamar wat verkrag is deur haar broer Amnon. En ek dink dis vir ons eintlik 'n les om vir ons te sê dis hoe jy nie trauma hanteer nie. Dis hoe jy dit nie doen nie. Nou die storie in een van die ander vertalings is daar dink ek hy begin soos en toe het dit gebeur. Sommer op 'n half stomp manier. In hierdie Bybel staan daar, daarna het iets leliks gebeur. En dan vertel dit nou die storie van hierdie planne wat hy gemaak het, toe nou verkrag het, en toe hy hom nou klaar verkrag het, toe eintlik het sy skuld hom, dink ek, oorweldig, en toe wil hy hom nie sien nie, en toe jaag hy al weg. En toe het sy nou buite gegaan, sy het stof op haar kop gegooi, haar mantel stikkend geskeur, haar hand op haar kop gesit en hardop gehuil, so ver as wat sy gegaan het. Soos hy dadelik vir die wêreld laat weet, hier iets baie slegs gebeur. En haar broer, hierdie is haar broer se raad. Aangesien hy jou broer is, moet jou nie daaroor ontstel nie. Nou, ek dink amper daai selfde vertaling sê, sy het by haar broer gaan woon en sy was 'n wrak. Hier staan dit bietjie anders,
sy het as 'n eensame vrou in Absalom se huis gaan woon. Nou oké, dit is toe nou wat gebeur het, maar wat gebeur daarna? Dis die nadraai van hierdie ding. Absalom het sy broer vermoor. Hy het sy pa ontroon, hy het alle respek vir sy pa verloor. En ek dink nie die Here sit goed in die Bybel, sommer net vir sommer nie. So ek dink hier is vir ons 'n baie duur les om te leer. Moenie goed los nie. Hanteer 'n ding. Die olifant is in die kamer. Hanteer die olifant. Praat oor die olifant. Help ons loop net al om die olifant nie. Weet jy, die Bybel sê spesifiek iets daaroor in Jesaja 6 vers 14 en die Living Bible sê dat you can't heal a wound by saying it's not there. Dit is my so mooi dat dit spesifiek in die Bybel staan, dat daai ignoreer wat jy nou van gepraat het. Moenie. Moet dit nie doen nie. Ja, dit werk nie. Dit gaan nie maak dat die wond gesond word nie. Nou Andy Stanley sê in een van sy reekse, dit, hy sê hy het dit by iemand anders gehoor en hy wens hy het dit uitgedink want het is so profound, maar ek wens ek het dit uitgedink want het is so profound. En hy sê, if you don't deal with your demons, they will go and live in the basement or this of your heart and they will do weightlifting. Hulle word sterker. Met ander woorde, hy bly nou onder in die basement, maar wat nou gaan gebeur is hy word sterker en sterker en sterker. Nou jy het nou gepraat van die bou op trauma. Nou bou jy 'n man, jy hanteer hom nie. Hy bou nou is daar een bo op hom. Nou kom jy by die derde trauma wat nie noodwendig die grootste een is nie, maar hy staan bo op hierdie onderste een, so dit raak al hoe meer wankelrig. En is hierdie een se voete val hy net in mekaar. Ja, so en die hele ding val dan net in mekaar. Ja. Maar Susan, nou maar ja, weer eens baie welkom. Ek dink ons moet daarom net vir ons kykers baie mense wat kyk ken jou as ons 'n predikant hier by Okapai gemeente, maar die mens Susan. Ja. Vertel vir ons 'n bietjie meer van jou. Ja, nie die predikant wat perfect moet wees nie, nee. Gelukkig is ek nie 'n predikant my hele lewe gewees nie. Ons is bly om dit te hoor. Dit maak ons bietjie meer gemaklik. Maar vertel vir ons eers bietjie van jou eie gesin en dan spesifiek wat jou werk hier behels. Ek en Roland is nou getroud, is 31 jaar hierdie jaar. Ons ken mekaar 34 jaar, amper 35 jaar. So ek en hy is langer saam as wat ons in ons ouer huise was. Ja, en dit is nogal exciting as mense op daai punt kom, want dan besef jy, jy het hier self ook 'n eie huisie gebou, saam met jou kinders. En ons het twee seuns wat al jong volwassenes is en tot onlangs toe was hulle al twee nog studente gewees, maar dis nou vir ons lekker om te sê dat ons jongste werk, so hy het nou die werkersmark betree en hy's van ons begroting af op sy eie begroting. Altyd 'n bonus. So, dit is vir ons baie lekker, ja, en om te sien hoe beleef hy net sy werk ook en hoe kan hy homself uitleef en dis net 'n ander wêreld ook vir hom. Ons ander seun is baie betrokke by kinders, hy's 'n onderwyser, hy is 'n assistent onderwyser op hierdie stadium Kruik. En hy het laat in sy lewe sy passie ontdek om 'n onderwyser te wees. Dis wonderlik. Daar is so min man, dit is so nodig dat daar mans is. Ja. En hy wil graag met laerskoolkinders werk. So dit is vir my. Dis wonderlik. Ja, iemand het eendag vir my gesê, ek kyk jou kind so en dan sien ek ietsie van jou in hom en die manier wat hy goed doen. En dit was vir my 'n kompliment. Was vir my lekker om dit te hoor. So my man is 'n passer. Hy is 'n ambagsman, maar hy het homself nou al so opgewerk in die maatskappy waar hy is dat hy vir ons 3 grade kon betaal. So hy het eintlik 3 grade agter sy naam. Ons sê dit vir hom, want dis te dank aan hom. Dit was sy passie gewees, om goed vir ons te voorsien en ons het te ondersteun en te encourage die hele tyd. En nou is jy hier by die kerk en jy is nou predikant en jy het nou hierdie baie spesifieke rol. Nee. Ja. So vertel vir ons van dit. So ek is betrokke hier by die kinderbediening en dan doen ek ook die pastorale sorg in die gemeente. So party daarvan dit vir my asof ek eintlik ietsie van alles doen. Want pastorale sorg is eintlik ons almal as herders se rol om te speel. So ek fokus net 'n bietjie meer op die trauma gedeelte as mense trauma ervaar,
die meer luister na wat mense ervaar in hulle lewe. En baie keer net om mense net 'n ander perspektief te gee op hulle omstandighede. Waar en dit is hoekom ons jou gekry het om hier te wees. Ja, ons gas te wees. Die COVID as trauma. Kom ons sê, binnen julle gesin, jy het gesê dat dit julle nie spesifiek geraak in terme van werkloosheid of so nie, waarvoor mens dankbaar is. Maar omdat jy die pastorale sorg by Agape gemeente doen, kon jy seker nogal die trauma van COVID baie duidelik gesien het, nie? Ja, mens het, want ek dink hoe dit my baie geaffekteer het in die tyd, was dat jy het amper moes nuwe maniere leer om mense om te help, om te luister, oh ja. Om ewe skielik moet jy 'n Zoom meeting hê om met mense te praat. En dit het nogal baie my luister tegnieke ge-challenge. Want nou het jy baie jy het nie die persoon sien nou die hele lyn nie verbale goed ja, gaan verloor. Die nie verbale goed gaan verloor. En dit was nogal 'n uitdaging geweest om nog steeds die roeping wat God op my lewe het uit te leef. En dit te wees wat God wil hê ek in hierdie gemeenskap moet wees. Maar ek het ook beleef presies wat jy gesê het dat mense het al hulle trauma op COVID begin blameer. En is eintlik hierdie mannetjie wat hier onder staan. Sy bene wat COVID alkom. Is net die meer onlangse ding. So ons het baie begin huweliksberading doen. Ons het as mense met jou kom sit en praat en jy vra vir hulle, kom ons doen net 'n lifeline en ons kyk net gou-gou. Ek sê altyd kleur net die prentjie in vir my oor jou lewe. Laat ek net sien waar kom jy vandaan. Ek wil jou graag beter leer ken. En op daai manier sien 'n mens eintlik wat is die trauma wat uitgestaan het en waar die trauma begin. En dat het nie noodwendig die werkloosheid is wat jy nou ervaar. Of die COVID nie die hele omstandighede hoe dit dan ook is. Of die dood van 'n familielid in COVID nie. Ja. So dit het ons nogal baie mee gedeel ook. Okay. Is om begrafnisse in die tyd en hoe doen jy dit op 'n ander manier dat mense moet nog steeds tot sien sê. Ja. So jy moet goed in plek hê wat mense dan help om tot ziens te kan sê op 'n gesonde manier. Ja, maar daar is baie soorte trauma, Linda. Wil jy nie net 'n paar bietjie noem? Wat is alles trauma? Ja, dit is, jong, daar is eintlik 'n hele klomp, maar kom ons kyk gou nou na die, ek dink die oorgrootste meerderheid. Ja, die grootste goed. Fisiese mishandeling, seksuele mishandeling, dood, dit weet ons, dis 'n baie, baie groot ding. Natuurlike rampe, soos as daar 'n tsunami deurgekom het, of daar 'n aardbewing deurgekom, mense het alles verloor. Dink COVID is 'n bietjie van 'n natuurlike ramp. Jong, ek het nou nogal gewonder waar haak mense die ding aan, want daar is so ietsie van alles. Hy tik al die boksies, ja. Oorlog, dit weet ons is baie traumaties. Egskeiding is traumaties vir al die partye. Siekte of beserings of hospitalisasie, verwaarlosing. Dis 'n interessante ding, dit het nou onlangs sê dit eers na vore gekom, dat kinders wat byvoorbeeld verwaarloos is eintlik 'n geweldige vorm van trauma. Sosiale kan ek gou by jou aansluit daar, want ek besef nou ook dat ons beleef het in die COVID tyd dat wanneer mense uitgaan met die sopkombuise en families gaan bedien daar, het 'n mens eintlik begin sien wat is die trauma wat mense beleef, soos verwaarlosing. Was een van dit dat mense nie eers bewus is daarvan dat dit is trauma, dat kinders verwaarloos word. Ja, so ek dink in daardie tyd het ons ook geleer om kerk te wees en die kerk te hou nie. So, dit ons kon kerk wees in die gemeenskap. Ja, dis wonderlik. Dit is iets wat nogal vir my geraak het om te weet mens kan kerk gaan wees. Ja. En daai verwaarlosing en dit het nou wat daar dink ek met julle dikwels gebeur het is die volgende ding, 'n sekondêre trauma. Nee, want jy het dit gesien. Jy het nou by daai huis gekom en jy het nou gesien maar hier's drankmisbruik of jy het nou gesien hier's dwelmmisbruik of weet jy hier is nie warm kombuise nie. Mense slaap letterlik op vloere. En dit moes jou tog geraak het. Ja. Ja, want jy voel baie keer is dit wat ek doen genoeg. En dan moet 'n mens jouself sê ek doen dit wat ek kan vir nou. En besef dat God het vir jou 'n rol in daai oomblik gehad. En jy moet net jou rol speel. Hy het 'n hele liggaam, wat hy sê is sy kerk, wat saamwerk.
So, en hij orkestreert het. My deal te doen. Ja. Hij doet dit, ja. Hij gaat het orkestreren. En jy moet net seker wees, wat is jou rol wat jy speel? Is dit om kos te gee? Is dit om te bid? Wat is dit? En Jesus het ook specifiek sy rol gespeel wat hy moes hier op aarde. Hy het op een stadium gesê vir mense, en ek wonder partykeer of was hy nie ook een bietjie oorweldig deur die behoefte nie, want hy het van een plek na een volgende plek toe gegaan, en toe is die mense weer daar by hom. Toe sê hy, maar ek het gister vir julle kos gegee. Is dit wat julle soek, nie die kos by my? Daar is ander goed waarna julle ook moet soek. Mm. So hy dit aangespreek in mense se lewens. Ja. Ek dink nou aan 'n ander ding, as mense op daai trauma skale gaan wat mense maar het met berading, dan is om te verhuis is ook 'n baie groot trauma, ja, nee. Dit is. Dit is ook iets en daar's baie mense wat nou in hierdie tyd weens omstandighede moes verhuis. So nou sien jy dit as die maar die onderliggende die trek alleen is eintlik dan ook traumaties, nê. En ek dink daar wat COVID gebring het eintlik is dat daar 'n klomp verliese is. Ja. Nee. Ja, en verlies, ek dink mens moet ook baie mooi dink oor jou definisie van trauma. Trauma is enige verlies. Mm-hmm. En ek beleef baie keer 'n verlies anders as wat jy of jy 'n verlies beleef. Vir my is een ding 'n groot verlies en vir jou nie. Ja. Mm-hmm. So ons kan baie mense doen baie goed makliker. So ek het byvoorbeeld, ons het aanvanklik, ons is geseën met 3 pragtige kinders, maar aanvanklik het ons gesukkel om swanger te raak en ons het 5 onsuksesvolle in vitro's gehad. Dit was 'n ongelooflike slegte tyd, maar ook 'n ongelooflike groeityd geestelik in ons lewe. Dit kan ek in retrospect, hindsight's a perfect science, nee, ons kan nou sien wat die sin was daarin. Maar wat ek daar ervaar, partykeer is die verlies aan die toekomsdroom. Dis nie net iets wat jy reeds verloor het nie, dis ook iets wat jy dalk nie gaan hê nie. So baie keer as iemand 'n kroniese siekte soos 'n kanker of wat ook al kry, dan is dit ook die verlies van dat ek gaan oud word. Dis ook traumaties. En een mens moet dit net in gedagte hou, dat dit nie altyd 'n fisiese ding is wat jy nou hier verloor het. Ek het nou uit hierdie huis uitgetrek, maar is ook iets wat kan kom eendag. Jy weet, ek sal nooit ouma kan wees nie, of ek sal nooit... Ja, of ek sal nie my kinders kan sien groot word nie, of trou nie, of wat ook al wat tog ons almal se drome is. So daar is werklik 'n verlies aan wat kan kom. Het voel of dit wat jy voor gehoop het al klaar weg is. En dis geweldig traumaties. Dis geweldig traumaties. Ja. Linda, maar jy is nou die een wat baie met die kinders in die speelkamer werk. Kom ons praat spesifiek oor kinders en trauma. Wat veroorsaak die meeste, wat sien jy die meeste by trauma by kinders spesifiek? Ok, op die oomblik en eintlik nog altyd, is daar 'n paar goed wat altyd uitstaan, wat vir hulle erger is om te hanteer. En ek weet baie mense sê, maar seksuele molestering is altyd bo aan die lys. Seksuele molestering is nie altyd bo aan die lys nie. Daar is ander goed wat vir kinders erger is dit. En laat ek net eers myself onderbreek nou hier. En ek sê glad nie dat seksuele molestering nie erg is nie. Kom ons sê dit net vir mekaar. Dit het 'n devastating effek op mense. So ons erken dat dit erg is. Ek sê net wat sien ek gewoonlik in die speelkamer. Eerste ding wat ek sien wat kinders vir kinders moeilik is hospitalisasie. Daai dat niemand vir jou iets sê nie en hy gryp die suster jou en sy rol jou toe in 'n laken en sy druk 'n drup in jou arm. Dit is vir hulle geweldig traumaties. Die feit dat hulle ouers nie die hele tyd by hulle kan wees nie. Nou, veral nou in COVID was dit seker 'n groter ding, kyk, hulle laat die ouers daarom toe. Okay. Hulle is daarom genadig en daar op sig. Jy moet gaan vir COVID toets, maar hulle laat jou toe. Bietjie meer gecontroleerd, maar hulle laat hulle toe. Maar hulle laat hulle net sekere tye toe. Dan hulle mag nie die hele tyd daar bly nie. Mag die hele tyd bly nie. En nog nooit. Pre-COVID ook. Dit klink nou terwyl pre-COVID, maar ja, pre-COVID ook. As die kind byvoorbeeld 'n groot operasie gehad, hulle is in ICU, laat hulle nie die ouers toe nie. Die ouers mag 'n uur op 'n dag kuier. En dit is vir die kinders geweldig traumaties. So, mens moet dan agterna daarmee deel. Ouers sê, ag nee, wat hulle gaan daar oorkom. Jy weet, tyd genees mos alles, maar dit werk nie regtig so nie. Mens moet 'n bewuste poging aanwend om 'n kind te help daardeur. En ons gaan nou daarby kom by tips vir daai tye. Of tips vir kinders vir daai tye. En dan dood is vir kinders baie, baie, baie erg. Die dood van 'n ouer, 'n grootouer, troeteldiere is ook vir hulle 'n krisis. So, dood is ook 'n ding wat eintlik deurgewerk moet word. En dikwels omdat 'n mamma
die papa is dood, sy sit met haar eie issues en haar eie probleme en haar eie vrae en worstelinge, dan vergeet hulle dikwels, maar hierdie kind is ook lost. So een mens moet vir hulle maar ook daardoor begelei om vir hulle te help en te verduidelik en op hulle vlak te verduidelik hoe en waar. Egskeiding en ouers, laat ek nou maar asseblief vir julle toch nou ding sê. Hou op om mekaar dood te maak. Dit beïnvloed jou kind. Ek weet jy het seer. Ek weet jy wil die ander ou so seer maak soos wat jy gekry het of wat hy jou gemaak het of sy jou gemaak het, maar in die proces is jy besig om jou kind te vernietig. En dit is nie ons rol nie. Die Here het vir ons ouers gemaak om dit vir ons kinders makkeliker te maak, om hulle te buffer teen goed. En om te sê, jou ma se dit en dat, en jou pa se so en so, en hy is net useless, of sy is net useless, help nie die proces nie. Want daai kind is lief vir albei van hulle. So, kyk asseblief. Ja, ek sê nogal altyd graag, ek wonder nie, as mense nou een onsuksesvolle huwelik gehad het, hoef jy nie een onsuksesvolle egskeiding te hê nie. Dat die egskeiding dan nou ten minste werk. Ja, dit is so. Besluit dan ook, ons het ons net nou gestop, want het werk nie. Kom ons maak het dan tenminste die deelkie wat oorbly. Ja, werk. Dat ons met mekaar kan praat. Hulle ons nie vir mekaar nie, ons hoef nie. Ja, nee, dit weet jy, van jou collega's by die werk hou jy dalk ook nie van nie. Maar jy is altyd beleefd toe oor hulle. Nie hanteer hulle goed. Ek is seker, ons kan dit regkry met mekaar. Ja, is 'n besluit wat mense wil maak. En dan misdaad. Dit is 'n geweldige groot tema wat die afgelope... Vooral in Suid-Afrika, nie? Ja. Die afgelope 5-6 jaar is dit vir my asof dit net totaal gespiraal het, dat kinders is bang vir skelms. Alle kinders wil ek amper sê wat in my speelkamer inkom, iewers deur die loop van die sessie gaan hulle met my praat oor skelms. En as 'n ouer, dink ek het ons die wonderlike geleentheid om vir die kinders te sê, maar weet jy wat? Ja, ons mag versigtig wees vir skelms, ek gaan nie bang wees vir skelms nie. So ons gaan die wering hê en ons gaan veilig wees en ons gaan wat. Ons gaan nie bang wees nie. En ek moet hierdie ding weer vertel van die stel wat nou laasweek by ons gekeier het. Sy het vir ons vertel van 2 Timoteus. Die vers wat sê, God het ons nie 'n gees van vrees gegee nie, maar van liefde, krag en selfbeheersing vertaal, baie van die Afrikaanse vertalings dit, maar gesonde verstand. Ja, want dit is 'n sound mind in Engels. Ja. So, ons moet doen wat ons kan doen. You do your best and let God do the rest. Want ons kan nie alles beheer nie, al wil ons. Maar ons kan ons deel doen en ons weet dat die res is in God se hande. Ja, ek dink 'n belangrike ding wat jy daar sê is, dit kom daarop neer dat ouers hulle angs op die kinders oordra. Ja. Ek weet nie of jy dit baie kry. Dat die kind meer angstig is as wat hy normaalweg sou gewees het as die ouer nie angstig was nie. 'N baie interessante ding, ons het trappe, staaltrappe wat fire escape, ontgaan die Afrikaans woord my, 'n fire escape is, nou hoor ek die ma opkom, o, pas op, jy moet net nie hier afval nie, wees versigtig, jy weet jy is bang vir hoogtes, en dan denk ek, rarig, die arme kind, hy het ook nie geweet hy is bang vir hoogtes, nie, maar nou weet hy, en hy sal hy bang vir hoogtes. So ons moet nie ons vrese, ons vrese op hulle oor. Ja, hulle is nie veronderstel om daai te dra nie. So jy kan nie beloof dat skelm ons nie gaan, maar ons gaan nie in vrees leef nie, want dan hulle, voor hulle iets doen, beheer oor ons. En dit is nie so nie. En dit God is trauma, ek is in beheer. Ja, dit is trauma as sulks, nie? Dat daai ding alreeds 'n beheer van jou het, van iets wat nog nie eers gebeur het nie, of dalk nooit gaan gebeur nie. En ek dink, ons kan nie verhoed dat trauma gebeur nie. Ons kan ons kinders nie weghou van trauma nie, ons kan ons self nie beskerm van trauma nie, maar hoe ons dit hanteer. Ja, dit hoe kan jy iets die egskeiding hanteer, hoe jy die dood van 'n geliefde hanteer, hoe jy die molestering hanteer, al daai goed maak 'n verskil. Want ons is maar voorbeelde vir ons kinders van hoe goed hanteer moet word. En as jy jouself koop om dit gesond te hanteer, gaan jou kind okay wees. Want hy sien jy's okay. Mag ek net gou iets, hier spring nou iets in my kop in, so kan ek net gou gesê. Ek kry soveel keer mamas wat my bel en sê, o, my kind, dit is gemolesteer en dit en dit. Dan sê ek, wat het jy gedoen? En dan vertel hulle vir my hoe hulle opgetree het. En dan hulle dit so reg hanteer. Hulle dit so mooi hanteer, dat die kind onmiddellik beveilig. Hulle het onmiddellik gesê, my liefie, kom hier, wat kan ons vir jou doen? Hulle het dit perfek hanteer. En dan sê ek, weet jy wat, dit wat jy nou gedoen het, gaan maak dat jou kind makliker hierdie. Ja.
En als ouders niet die deel weet, dat ons kan bepalen of ons kinders makkelijker of moeilijker deur zeker goed. Dat is baie waar. Daar is een andere studie wat ons nou van moet net hierso oor praat, en dit is die ICE studie, die Adverse Childhood Experiences. So dit is ongunstige ervarings en selfs kroniese ervarings. Nee, dit is net een incident of iets nie. Dit is in die 1990s gedoen, en ek gaan nou hier lees, want dit is een klomp inligting, Felitti en Anda, en dit was een reuse studie, 17.421 volwassenes. Dis op baie. Weet jy hoe baie 17.000 mense? En die meeste van hulle was op mediese fondse. Die rede hoekom ons dit sê is, dit sê vir jou, dit is 'n middelklas persoon gewees. Middelhoërklas. So, dit is nie mense wat ander trauma noodwendig gehad het van hulle sukkel om te oorleef of so nie. Hulle het mediese fondse gehad. Die gemiddelde ouderdom was 57 jaar. Nou, die studie het gegaan daaroor om te kyk of wat is die effek van childhood trauma of omstandighede op jou gezondheid, emotioneel en fysisch, maar als volwassene, op 57. Nou wat van 57 dit interessant maak is, dit beteken as jy dit terugwerk tot 7 jaar, is dit 50 jaar wat hulle oor kon praat met die mense en so ver kon, 50 plus jaar kon terugkyk, nee, in die meeste. En daar is 'n krachtige korrelasie gekry tussen adverse childhood experiences, met ander woorde ongunstige of slegte omstandighede, of experiences enkel of aanhoudend, veelvuldig, met fysische gezondheid en emotionele gezondheid. Die grootste siekte is depressie, hartsiektes, diabetes, oorgewig. Dis die veel grootste wat hulle gevind het. In 'n studie van 17.500 mense. Ek dink ons kan redelik, dis redelik geldig en betroubaar, nee. Ja, ek dink 'n mens moet half kennis neem hiervan, dat as jy nie, dit help nie om te sê, jy weet, dit het lank al terug gebeur. Ag, weet jy, hierdie ding het 6 jaar terug gebeur, dit kan ons nie nou meer my kind affekteer nie. Dis mos onmoontlik. Waar gaan dit heen? Ja. Wat hulle gesien het ook uit hierdie studie is, dit is baie duidelik dat tyd genees nie wonde nie. Ja. Daar is net, dit is so, dit hang af wat jy met die tyd doen. Ja. Dan kan tyd wonde genees. Ja, daar is goed wat sagter word met die tyd, natuurlik. Maar tyd as sulks, alleenlik, gaan dit nie. In die tyd, hanteer jy dit, dan kan dit definitief genees. Ja. En iets wat vir my uitstaan hier is, ons dink nie so daaroor dat ons liggaam, siel en gees is. En trauma kom affekteer al daai dele. Hier sê die studie vir ons, liggame word geaffekteer, jou lyf word geaffekteer. En ons fokus baie keer net op die emosionele effek. Maar hoe het hierdie trauma my verhouding met God beïnvloed? Hoe my verhouding met ander mense? Ons moet nie dit mis, dat ons liggaam, siel en gees is, en daai drie werk saam en nie apart nie. Wat interessant is, nou dat jy dit sê, dit is my iets wat my altyd ongelooflik fascineer, is as mens probeer begin vasstel, waar begin die een en eindig die ander een, jy kan nie. Dit is so in mekaar geweef, nee. Want die een het die hele tyd die effek op die ander twee en andersom. En dis vir my refleksie van God se drie eenheid. Ja, dit is. Vader, Seun en Heilige Gees. Ja. En ons is in sy beeld geskape. Ja. So, ons kan nie daai goed uit mekaar uithaal nie. Die een affekteer altyd die ander. Maar Linda, jy het 'n baie oulike manier wat jy verduidelik hoe werk trauma. En ek dink dit is belangrik dat ons kykers sal weet hoe werk trauma. Want kennis is mag, nie? As mense dink kan begin verstaan hoe hy werk, dan weet jy wat jy moet doen om hom reg te maak. So wil jy nie bietjie daai storie vertel nie? My parelstorie. Jou parelstorie. Die belangrikste ding van hoe dit werk, is dat ons het 'n limbiese stelsel. Dis daai die ou mense het gepraat van die reptielbrein. Ja. Daai deel. En die reptielbrein is daar om ons te laat veg of vlug of vries. So dis 'n baie belangrike deel om ons lewendig te hou. So as die leeu kom, dan moet jy hol. Jy gaan nie net ek weet nie of ek dalk sal vries nie. Jy is baie groot, maar okay. Jy is eintlik verstel op daar. My man spot altyd en hy sê, jy hoef nie die vinnigste te hardloop nie, jy moet net vinniger hardloop sy aanhou. Net 'n grappie. So die amygdala is 'n baie, baie belangrike ding waar eintlik traumatiese ervarings vasgelê word, waar dit gaan sit.
En hoe dit vastgelegd wordt, is dit word gewoonlik in sensoriese komponente vastgelegd. Nou, sensories is wat jy ruik, wat jy sien, wat jy hoor, wat jy voel, en wat jy fysisk voel, die pyn wat jy fysisk voel, maar ook die emosie wat jy beleef. Gaan sit nou daar. Nou, as dit nou op 'n pragtige logiese... Ek wil net weet, dis nou by die reptiel, die basiese brein, nee, ja. Veg of vlug. Ja. So hy dink nie daaroor nie, glad, hy voel dit nie. Glad nie. Dis net absoluut hierdie goed wat beleef word. Mm-hmm. En ongelukkig, hierdie sensoriese komponente word nie in 'n baie mooi videoekie vastgelê van punt 1 na punt 6 nie. Dit word sommer net hier randomly half in die brein gestoor. En ek verduidelik altyd soos 'n parel, jou stringparels het gebreek en nou is al hierdie parels lê all over the place. Dis letterlik hoe dit daar lê. Nou die probleem rondom dit is, omdat dit nie gestruktureer is nie, kan hierdie ding enige tyd vir jou affekteer. Ek loop hier, en ek is gemolesteer deur 'n ou wat 'n rooi hemp aangehad het, byvoorbeeld. En die volgende oomblik sien ek 'n ou in 'n restaurant wat 'n rooi hemp aan het, dis jare later, en poep, is ek angstig, en ek slat in 'n sweet uit, en ek kry 'n wille paniek aanval. Dis omdat dit 'n onverwerkte ding is, wat in die amygdala bly. So jy onthou hom, nie as jy onthou hom as 'n rooi, as iets wat jy waargeneem het. En dis glad nie 'n logiese ding, weet jy, ek onthou 'n rooi hemp het dit aan my gedoen nie. Dis woeps, in 'n sekonde is jy woep terug. Reuke doen dit ook baie met 'n mens, reuke nie. Doen dit goed en sleg, nie. Ja. Jou ouma se, hoe jou ouma se huis mosbolletjies wat sy gekook het, altyd of gemaak het. Vrees nou net die slegste deel daarvan, nie. Ja. Nou, die enigste ding om daai ding te hanteer, is jy moet nou daai een parel vat en oorskuif. En dit beteken, ons gaan nou kom by tips, en kyk bykie na die joernaal skryf, of kyk bykie na al hierdie goed. So, jy moet hom, vat hom, hanteer hom, hy skuif oor. Waar toe skuif hy? Hy skuif nou na jou meer, jou logiese brein, jou denkbrein, okay. Kognitief, kan jy dan hanteer. En naderhand, string jy hom aan mekaar, soos parels. In volgorde. Baie mooi in 'n linie, en dan maak jy nie meer seer nie. Dan kom daai duiwel nie hier op die onverwagste, slegste tyd na vore nie. Want jy het om deurgewerk. Weet jy waarna dit my dink? Mens kry so 'n ding wat jy kinders stoot hom, en dan as ek 'n balletjies wat pop terwyl jy stoot. Dis daai dingetjie. Nou, vir my voel dit altyd, dit is hoe dit omtrent in jou amygdala moet wees. Ja. Dit pop, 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 en nou ewe skielik stamp jy hom stikkend, en dan skiet daar 'n balletjie uit, jy weet nie wat 'n een nie, en jy weet nie waar toe hy skiet nie, en jy weet ook nie wanneer skiet hy nie. En as jy nie kan verstaan, die ou met die rooi hemp is 'n trigger. Ja. Dan weet jy om dit... As hy nou in jou dinkbrein lê, ja, dan is ons nou nie... O, wat is dit? Ja. Dan is onmiddellik is die angst weg. Maar jy moet vir ons vertel, hoe het hierdie ding vir Job geaffekteer? Tjoe, dit is my baie interessant. Die Here het ons lichaam en naam net ongelooflik aan mekaar geweer. Ja. Nee. So, hy... reg langs ons spraakarea en taalvorming area. Dit is jou Broca se area en Wernicke se area in jou brein. Lê reg by jou... by jou amygdala, reg langs, is baie slim nie, die dinkbrein lê nou half bo, wil ek nou, as ek het nou met so verduidelik. So wat gebeur is, jou Broca se area is die spraakproduksie. Nou het jy vertel van Job wat vir 7 dae, denk ek, omtrent, glad nie kon praat nie, nie. Nou hulle praat van a speechless terror. Vir een of ander rede, as dat trauma kom, dan verlam dit, praat area, die Broca area, daar is 'n verlamming. Hy kan glad nie praat nie, so dit is 'n ding. Ja. So nie, as dit gebeur, dit is so. Maar dit sê ook iets anders vir ons. Dit sê vir ons, wanneer ons, hoe kry ons dit, die balletjies, die pareltjies uit, om het te string na ons dinkbrein toe, deur praat, deur, hy gaan deur jou Broca area. Dat hy hier kan uitkom. Dan kom hy hier uit. Dit is hoe kom trauma berading behels, dat jy praat oor, wat het jy geruik? Wat het jy gehoor? Wat het jy gevoel? Wat het jy gesien? Dit was 'n man met 'n rooi hemp en hy het nou sweet geruik. En dit en dan kom dit boontoe. Nou is dit nou weet jy dit. Nou let nie meer daar nie. Nou is nie meer baie lekker om woorde gegee aan dit wat jy gevoel het. Ja, en dit is en ons kan woorde gee op verskillende maniere, dink ek nou aan, nee. Ja. Ons kan woorde praat, ons kan woorde skryf en ons kan prentjies plak. Ja, prentjies het ek al gesien werk, so kan so mooi werk, net om vir jou die woorde te gee, en vir my ook God se woord. Net en om daai stimulasie half te gee, om jou te help, om te kan praat, ja. Nee. En partykeer kan God se woord vir jou die woorde gee,
wat jy nie eers voel. As jy die psalms vat, ja, nee, oh, ek ben daar's goed wat David geskryf en dan denk ek, mag ek dit sê? Mag ek so dink daaroor, nee? Maar dit is maar in daai oom is 'n man na God se hart, nee. Hy is 'n man na God se hart. Ja. Ek dink dit is omdat hy so gepraat en geskryf het. Ja. Hy het dit wat hy beleef het gepraat en geskryf. Ja. So jy kan selfs 'n audio recording maak met jouself praat. Ons het dis al hierdie mooi fone, ja. Nee, so ek het nou dag ook vir iemand gevra, "Hoe gaan jy hierdie ding praat dat ons daaraan kan werk?" Toe sê sy, "Dit sal vir my lekker wees om 'n recording te maak." Vir my dink ek, o, ek wil nie my eie stem hoor ja, nie. Ja, klink ek so. Maar dit werk vir haar en dit is dis altyd dis waar die lekker deel ja. Om te sien hoe mense kreatief kan ontdek. Ja. Ek kan praat op verskillende maniere en dis okay. Jo, dis wonderlik. Ja. Ek dink op die ou end is dit is hoekom beraders werk het. Ja, en hoekom daar effek daaruit is, is omdat dit is so ontwerp. Ja, so my baie die dag toe ek besef Brokka se area lê reg langs die Amygdala was dit vir my net soos natuurlik. Ja. Natuurlik is dit presies hoe dit moet dit is hoe dit presies moes gewerk het. Ja. Ja. En ek hou van die kreatiewe maniere waarop mense die woorde dan kan uitkry. Musiek. As jy na liedjies luister, ja. Dit gee vir jou woorde. Ja. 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 Susan, sien jy dikwels dat in jou werk dat onverwerkte trauma aanleiding gee tot slegte coping mechanisms? Hoe lyk dit? Ek dink 'n mens moet vir jouself sê daar's gesonde maniere om te cope met trauma wat ons net nou gesê het as jy dit op 'n gesonde manier hanteer, maar ons natuur is om te gaan na die slegte kant. Ons wil dit nie hanteer nie. Maak soos David. Ja. Ons maak soos David, ons hanteer dit nie, maar dan gebeur daar sekere goed. Ons hanteer dit op ander maniere wat nie goeie maniere is nie. Ja. Maar jy sien seker wat se maniere dit is. Ja, ons sien byvoorbeeld mense begin dwelms gebruik of oor die toonbank medikasie. Ek en alkohol nou ook as 'n bietjie lekkerder as ek meer as een Ekadol drink want dan slaap ek soveel beter. Mm. Ek as ek so 3 glasies wyn drink, help dit my om my dag af te slou. Dan voel ek net so 'n bietjie beter oor hierdie goed en ons ek sien mense gaan in hierdie plek van isolasie wat eintlik 'n plek van depressie is. Ja. Waar hulle sê ek onttrek myself want ek kan net nie cope met al hierdie goed, dis te veel vir my. So ek klim in hierdie gat in en ek wil eintlik nie en dit is nogal my scary om te sien dat depressie vir party mense 'n veilige plek word. Ja, dit raak baie funksioneel ook, nê. Ja. En ek moet sê, een ding wat mense moet onthou van depressie is, dit loop hand aan hand met passiwiteit. Fisiese stilsit. Ja. Is 'n probleem. Ja. Jy moet daar was iewers iemand gesê toe ons op 'n ander beweging geraas maak. Ja. Een of ander ons goals kan nogal daai doen. Aanhou iewers in ons kinderjare met die eerste tye van TV was daar aanhou beweging geraas maak. Ja. Partykeer is dit beter as om te gaan stil sit. Dit gaan net af. Mm. Ja, so. En dan vir party mense word selfmoord 'n opsie. Waar hulle voorheen nooit gedink het om selfmoord te pleeg nie, begin dit gedagtes word. En as ek sê dit word 'n opsie, beteken dit nie hulle voer altyd die plan deur nie. Maar hulle bly in hulle gedagtes maar met. Dit sou beter wees as ek nie meer lewe nie. Dit sou beter wees as ek nie hier was nie. Want dan hoef ek nie hierdie goed te face nie, want dit is moeilik om 'n pad van genesing te loop. En nie almal wil dit stap. Dit is baie mense wat eenmal in my kantoor kom sit en dan die besluit maak en sê ek het nie gaan hierdie om dit hanteer nie, ek gaan dit nie doen nie. En dan moet ek dit respekteer, want ja, dit is 'n keuse. Want jy moet all in wees. Ja. As jy en dit is pynlik en dit is 'n proses, dis nie 'n quick fix nie. Ja. Ja. Maar ons moet nou uitkom, ons probeer nogal elke week regtig praktiese tips te gee. Nee. So is ons nou daar. Ons is nou by tips vir kinders. Ons praat nou met kinders, oor kinders. So die eerste ding, praat. Julle kan sien ek sê ding oor praat, nê. Nee. verduidelik vir die kinders, as jy weet, byvoorbeeld jy het gesê hospitalisasie is 'n groot ding, moenie vir hulle jok oor hoe dit gaan wees nie. Nee, dit gaan nie seer wees nie. Dit gaan seer wees. Moet dit nie doen nie. So sê eerder, weet jy, dit gaan bietjie seer wees, maar dit gaan vinnig verby wees. Moet dit ook nie uitrek en vir 15 dae voor die tyd 6 keer 'n dag hanteer nie. Ja.
praat oor dit, verduidelik hoe dit gaan wees, as hulle weer vra, verduidelik dit weer. Jy moet ook dan nou nie aanhou, want dan skep jy weer angst. Dan skep jy weer angst. Maar sê, dit is hoe dit gaan wees. Ek wil net gauw hier inspring en sê bijvoorbeeld, as die kind moet 'n drip kry, sê, knyp hom, sê, dit gaan so seer wees. Voel daar, jy dit oorleef, dit was bietjie seer, nie aangehou vir ewig nie, dis hoe dit gaan wees. Tel tot by 10, dan sit verby, nie eers nie. Een baie goeie manier is om 'n dokterstelletjie vir hulle te koop voor hulle moet gehospitaliseer word, dat hulle teddybeer of hulle poppe of wat ook al bietjie dokter en dan hoor jy ook hoe dink hulle, want hulle gaan praat met die teddybeer. Want dis hoe onthou hulle speel, hulle hoe hulle dink en dan kan ons bietjie meer in hulle koppe sien, hulle speel dit uit. So nou gaan hulle sê: "O teddybeer, jy gaan verskriklik huil, dit gaan verskriklik seer wees en jou niemand gaan by jou sê nee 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 teddy kom hierso." Kom ek maak vir jou net so, dit gaan so wees, tel tot by 5, 1, 2, 3, 4, 5, nie, ek toe maar teddy. As jy uitkom, gaan jou keel so bietjie seer wees, en my dan gaan ek jou roem uitskry. Wat ek sê is, dis, nou verstaan die kind dit, maar dit is geprojekteer, jy sê nie vir hoorie so, mama wil nou vir jou sê, dit is hoe dit gaan wees, maar daar is geen jok daarin nie. Ek dink dit is baie belangrik, nie. Ek bereik kinders voor op dit. En ek het al 'n ouma gehad wat daar gesit het met 'n kind en vir my gesê het, toe sê ek, ek hoor jy gaan volgende week jou mangels of oor twee weke jou mangels uit, al sê my ouma, nee, ons praat nie daaroor nie. Toe sê ek, nee, ons moet juist daaroor praat. En toe ons nou in die speelkamer inkom, het sy die plastiek broek oor haar kop gehad en ons het onthou jy gaan 'n plastiek broek aantrek en jy gaan so 'n rok aan hê wat agter oop is. Ja. En pas op, almal gaan jou boude sien en ons het 'n lang storie gehad en sy het die pop gedokter en ek het vir ma gesê, koop een dokterstelletjie, laat sy haar teddybeer dokter, en die ma het vir my die foto's gestuur, Sigge Smiles, waar sy in daai kot sit. Want sy geweet wat kom. Want sy geweet wat kom. En dis niks van hierdie skreeende, klauwende, angstbevange kind nie. Dit laat my nou dink aan begrafnisse, wat ook een groot ding is wat jy gesê het, nie dood. Ja. So, kinders en begrafnisse, dink jy hulle moet dit, hoe verduidelik mense dit vir hulle, en moet hulle gaan, of moet hulle nie gaan, wat is, wat dink jy, baie van ouers se reaksies is hulle dink hulle beskerm hulle kind om nie na 'n begrafnis toe te gaan nie. Maar ons vergeet dat ons kinders het verhouding met daardie persoon gehad. En ons onderskat partytjie die verhouding wat daar was, hoe belangrik was dit vir hulle of nie. So jy moet met jou kind kommunikeer en met hom praat daaroor en sê, sou jy graag wil gaan, wil jy tot sien sê, en dit hang baie af van hoe diep die verhouding was. As dit ouma en oupa was, dan is dit 'n dieper verhouding. As dit 'n mama of 'n papa was, dan word dit al hoe belangriker om die kinders in die proses in te sluit. Verduidelik vir hulle, wat by die kerk gaan gebeur. Sê vir hulle, as dit 'n begrafnis is, daar gaan 'n graf wees van die kerk af, gaan ons allemaal in die kar saam ry. Ons gaan na die begraafplaas toe en ons gaan die kist daar neersit en ons gaan weer 'n liedjie sing daar. En die mense gaan huil. Hulle gaan ontsteld wees. Ja. Dan weet hulle wat om te verwag. Wat ons sê tot ziens, dis die laaste keer wat sy fisiese lyfie hier by ons gaan wees. Nee? En dan moet asseblief nie as daar verrassing is vir jou kind sê ons gaan hulle in die oond sit nie. Die persoon se lyf gaan in die oond gaan. Vir hulle gaan 'n oond saam, ons maak kos en ons doen goed daar. So dadelik maak jy 'n verkeerde konnotasie daar. Sê vir hulle, die persoon se lyfie gaan in 'n groot plek in waar hy dan gaan warm word, ja. En hy gaan as te maak. Ja, om hom as te maak in die Bybel sê vir ons gaan weer stof word, nee. Sodat hulle 'n mooi mooier prentjie het van die persoon. Ja, ten minste net op die regte plek insit, nê? Ja. Dis, ek het dit in my eie lewe ook beleef. Ek het eenmaal gekuier saam met Linda in 'n kursus en ek het besef dat ek was 2,5 jaar oud toe my ouma oorlede is. En sy het my in daai 2,5 jaar groot gemaak. So sy was my elke dag mens gewees, sy was my mama vir daai 2,5 jaar. En al die groot mense was so gefokus op hulle eie hartseer, hulle het eintlik bietjie vergeet van ons. So die goed wat ek kan onthou is, daar was lang bome by die begraafplaas gewees en daar was 'n kraan, dis die goed wat ek kon onthou. En toe ek eintlik in daardie sandbox die begrafnis uitspeel,
kon ek nog belewenisse rondom. Kon ek sê, maar daar was 'n kerkdiens. En ek kon vir my ma vra, het ons liedjies gesing, wat het ons gedoen? So ek kon weer daardie trauma revisit op 'n ouderdom van 40 jaar en genesing kry. Want daar was 'n klomp goeders wat hulle self nie hanteer is nie, wat ek nie hanteer het nie. En ek kon vir haar 'n mooi brief skryf wat ek nie toe kon nie. So jy kon dit laat dankie sê vir die en ek sê altyd sy het vir my genoeg liefde gegee vir die res van my lewe. So dit was vir my, ek kon eintlik dan nou haar lewe celebrate. Oké, okay, en dit was belangrijk is dit. Wat, 40 jaar later, nee? 40 jaar later, ja. So. Ja. So dit is belangrijk, maak die kinders deel van die proces ook. Ja. Moet hulle nie uitsluit nie. Vra hulle, is daar een liedje wat hulle dink graag daarop wil speel? Dit is oulik. Hoe wil hulle dit communiceren? Wil hulle prentjie teken? Wil hulle briefie skryf? Wil hulle? Want vir party kinders is stresvol om 'n briefie te skryf. Ja. Wat is dit? Wat hulle wil doen. Maar speel. Jy is mos nou die speeltannie, nee? Wat se raad tip het jy daaroor speel? Tip vir ouers, speel help vir alles. Dis soos chocolates. Chocolates en roomys help ook vir alles, maar moenie dit vir jou kinders gee nie, gaan net moeilikheid hê. Speel is regtig baie belangrik. Ja. Speel glo ek absoluut is die taal wat die Here vir kinders gegee het. Onthou hulle dit nie, hulle het nog kan nog nie verbaliseer. Hulle weet nie eers wat hulle voel nie. Hulle reageer net op ek voel nie lekker nie, dan word hulle of kwaad of hartseer of bly of wat ook al. So ek sê, as jy wil weet wat jou kind se lewe aangaan, speel met jou kind. Sit met jou kind op die mat en speel. Speel is so belangrik. Ons weet mos nou die Here sit niks vir sommer net in die Bybel nie. Dat hy tot in Sagaria 8 vers 5 sê, die pleine in die stad sal vol seuns en dogters wees wat daar speel. Hulle doen iets wat eie is aan hulle. Hulle speel. So ouers, ek volstaan. Ek gaan nie vir julle die hele preek gee nie want ek sal 400 jaar praat. Speel is belangrik. Ja nee, ek dink dis omtrent 'n sessie op sy eie daai, nee, hoor hoe belangrik speel is. 'N Paar sessies, ja. Maar ons moet by volwassenes en trauma ook uitkom. Daar was nou kinders en ek dink dat ons ook nou kon vaststel deur ons gesprek al hier en navorsing wat ons oor gepraat het dat kinderjare trauma het definitief 'n effek op volwasse mense. So Susan spesifiek, wat is dit wat julle doen met ondersteuningsgroepe hier? Want dit is iets wat baie goed werk vir volwassenes, is ondersteuningsgroepe. Ja. Sê 'n bietjie wat se ondersteuningsgroepe bied Agape gemeente aan. Ja. En dan ander plekke, dit hoef nie hier te wees nie. Ek dink is belangrik as jy kan om deel te word van 'n ondersteuningsgroep. Ja. Ek dink ons het beleef ook, daar's 'n plek vir one-on-one gesprekke. Maar dan is daar genesing wat God kom doen in 'n gemeenskap. Ja. Om te deel te wees van God se familie en dan ook in 'n kleiner groep. Om net te kan sê, dis hoe ek voel oor hierdie ding. Bring genesing vir ander ouens in die groep. En om te weet nie die courage ja, en om te weet daai persoon verstaan regtig wat jy sê. Hy verstaan want en so probeer ons dan mense saam groepeer vir die verskillende trauma. So ons het 'n groep wat ons noem Grief Share en die leiers in daardie groep is mense wat deur die dood beïnvloed se lewens wat deur die dood beïnvloed is. En dit is lewensveranderend om iemand aan die dood af te staan. Ja. En ek dink eintlik as ek nou sê die lewensveranderende trauma verander jou lewe. En hoe jy dit dan nou vorentoe hanteer, gaan dan nou beslis van hoe gesond jy dan nou vorentoe gaan met die trauma. So ja, ons het 'n groep vir grief share waar mense kan deel met die effek van dood op mense lewens. Ons het 'n groep wat ons noem Divorce Care. Ons het 'n leiertjie daar ook wat met die Divorce Care program werk. Al hierdie programme gaan so tussen 10 en 13 weke. So sy help jou dan. Rita is ons leier daar. Sy help jou om deur 'n egskeiding te werk of selfs net as jy oorweeg om te skei. Kom doen Divorce Care dat jy kan sien waarvoor laat jy jouself in as jy daai besluit maak, nee? En dan saam met Divorce Care het ons Divorce Care for Kids, wat dan hand aan hand loop, waar ons die kinders aanspreek. Die kinders se behoeftes op hulle vlak dan aanspreek. Dan het ons 'n groep vir mense wat vasgevang word in 'n verslawing. Dit word hulle coping meganisme.
So daar het ons Celebrate Recovery wat ons doen, is na hanteer die program vir ons, sy doen dan one-on-one sessies ook, maar in die groep het hulle program wat hulle dan nou deurwerk. Ons het dan nou ook een groep wat Dominee Herman Jansen doen, hy hanteer die groep vir mense wat sy lewe deur depressie geaffekteer word. So dit is nie net mense wat dan nou depressie beleef nie, maar ook mense wat saam met mense in huis leef, waar depressie. Die ondersteuningssysteem. Wat dit is ook baie belangrik, nie? Ja, die ondersteuning. So hulle het gastsprekers van tyd tot tyd en partyke doen hulle sommer net iets lekkers. Ons het byvoorbeeld die een keer het Jaco vir ons tromme gebring. En ons het net tromme gespeel en dit was soveel fun geweest, maar in die aksie het daar iets gebeur. So ja, en dan het ons 'n groep vir vroue wat mishandeling ervaar het. So daar, ons gaan nie noodwendig in diepte in jou story nie, want dit is sekondêre trauma, as jy jou story in diepte weer in 'n groep moet deel, maar ons celebrate eintlik die feit dat ons survivors is van abuse. Ja. Alle vorme daarvan ook, seksuele molestering en mishandeling, fysische mishandeling en al die goed. Dan nou volwassenes wat as kinders gemolesteer is, het in een boksie gebaar het. Eindelijk wil ek sê, elke iets wat jy net in een boksie baar en jy wil nie daarna kyk nie. Haal ons in een veilige spasie uit die boksie uit en ons help jou. Om deur om te kom, dat het nie een seer boksie is nie. Ja. Wat ek hoor is, wat jy sê is, dat mense sy eie trauma maak, dat hulle ander mense help. Ja. So God gebruik dan weer die persoon sy pyn. Jy help ander mense, maar in die proces help jy jouself. Want ek kan nou my voorstel, dat as 'n program 10 of 13, 12 of 13 weke is, dat al gaan die program nie aan nie, het jy dan nou vriende gemaakt in die groep met mense wat dan nou dit deel. Wat jou ondersteunings nie. Ja, en dan ondersteun hulle mekaar. Ja. Dan is dit ook nie meer noodwendig nodig vir die groep nie. En dis vir my so lekker om te sien hoe verhoudings ontwikkel in die groep. Hoe party mense met mekaar connect en hulle eintlik ondersteunend vir mekaar is. En dit vat is dit een las wat van die skouers van een berader afgevat word, maar dit is eintlik een hulpmiddel vir berading om groepsessies te hê. Ja. Ek dink daar is baie beloftes oor trauma in die Bybel, maar wat ek, die ding wat ek gesien het tydens therapie en berading is dat God het een van sy core business specialities is natuurlik sy koninkryk, maar dit is om goed wat lyk of het nie werk nie, of wat verkeerd is, te laat reg uitwerk. Ek sê altyd, he never ceases to amaze me. Hoe hy absoluut die omstandighede, wat as jy dit so kyk in die begin, dan denk jy, ek weet nie, hoe gaan mens dier hierdie, of hierdie persoon dier dit kom nie. En dan vat die Here daai situasie, en bou daai persoon op, en draai daai omstandighede om, dat jy stom geslaan staan daar neer. En een iets, ek weet nie, ek geloof, julle dit ook ervaar, daar is ongelooflik baie vaardighede wat mens tydens therapie vir mense kan aanleer. Kinders, volwassenes, jy kan vir hulle leer, hier is een manier hoe jy angst kan hanteer, hier is een manier hoe jy stress kan hanteer, hier is dit, jy gee tools in die toolbox. Ja. Maar net ware volkome genesing kry mens net by God. Jy kan baie ver kom met vaardighede. Ek dink jy kan 90%, maar God sal, jy sal nooit tot ware geneesing kom sonder die Here nie. Ek dink God gee ewigheidswaarde aan die vaardighede. Verseker. As jy hom insluit, dan hou dit vir ewig. Ja. As jy hom uitsluit, moet jy weer en weer teruggaan en weer die visit. Ja. Linda, jou gunsteling versie. Ja, my gunsteling versie is Romeine 8 vers 28, waar God sê, God laat alles ten goede meewerk vir die wat hom lief het. Ek dink in die boodskap Bybel, doen julle self nou guns en gaan lees hoe dit geskryf is in die boodskap Bybel. Dit is net ongelooflik ryk en diep. Dit is iets soos alles wat met elkeen van ons gebeur, gebruik God tot ons beswil. En dan kan ek nie verder die rest van die, maar dit is absoluut mind-blowing, soos dit daar vertaal is. En ek dink, ek sluit absoluut daarby aan, die duivel kom en hy kom gooi die situasie vir jou voete en hy sê, ach, daar lê Linda, never, she's never gonna live through this. En hy dink, yes, ek het al voorheen gesê, ek dink sy staart waai so. Dan
kom God en hy sê, maar ek is 'n specialist op hierdie gebied. Mm. Om uit hierdie absolute slegte ding, gaan ek iets goeds genesing laat uitkom. Mm. Ek gaan hierdie vrou help en sy gaan op die ou einde dit en dat doen. Want, wat ek beleef, of wat jy ook waarskynlik al beleef het, as ek verkrag is, en jy is verkrag, na wie toe gaan jy eerder? Na my toe of na Erika toe? Na my toe, want ek, I get it, ek was al daar. Ja. En dus ook om hierdie groepe so ongelooflik belangrik is, ja. Want jy gaan daar iemand in die groep kry, they get it. Ja. Hulle kind is dood, hulle man is dood, hulle vrou is dood, maar jy verstaan. Jy kan eindelijk sonder woorde met die persoon communikeer, baie keer, ja. Nee. Ja. Maar dit is omdat jy met deel harte, nee. Ja, jy voel mekaar eindelijk, ja. Nee. Die tips spesifiek dan nou, as ons nou wil prakties raak. Ja. Het jy 'n paar tips up your sleeve? Kom ek begin. Ek dink ondersteuning en vertroosting, dis hoekom omgee groepe of ondersteuningsgroepe so belangrik is, want jy is daar sodat 'n ander persoon jou kan leer ken, sodat julle saam 'n pad kan loop. Job se vriende het gekom, hulle het net gesit. Hulle het nie al die grand antwoorde gehad en al die woorde nie. Op die einde ons nou deur hier op gaan te sien, ons en hulle het eintlik nie idee gehad nie. Maar hulle het daarom probeer. In die begin het hulle dan, ja. So mense hoef ook nie noodwendig, as jy iemand, jy hoef nie iets te sê. Jy hoef nie te sê, ek gaan eerder nie, want ek weet nie wat om te sê nie. Ja, dit is, dit beteken soveel vir die persoon, nie dat jy daar is. En onthou, 'n mens se kop, wanneer iemand nou net dood is, is jou kop in elk geval so die mekaar, jy gaan die helfte van die goed wat Susan vir my sê, gaan ek nie eers onthou nie. Maar die feit dat Susan daar was, dit sal ek onthou. Ek gaan nie wat sy sê nie, maar sy was daar. En dan, weet julle, ons kan WhatsApp, ons kan net luister, ons kan 'n mooi liedjie aanstuur, 'n mooi teksversie aanstuur, of 'n mooi boodskapie aanstuur. En dan moet ek hierdie met julle deel, dat 'n vroukie, wat baie na aan my hart is, het 'n bors verloor en sy moet toe gaan vir chemo en sy is vreesbevange. Soos ons maar allemaal is, jy het nie 'n idee wat vir jou wag nie. En ons het eendag lank oor die foon gepraat en ek onthou toe van iemand wat deur hierdie proses is. En ek sê toe, maar kan ek iemand vra om jou te bel? Ek was nog nie daar nie, maar sy was al daar. En hierdie vrou het dit so mooi hanteer, sy het mooi vir haar verduidelik. Want ek meen, ek weet nie, hulle sit chemo hierin of in 'n poort nie. Ek het nie dit geweet nie, ek het dit nou geleer. Maar sy het haar so mooi voorberei, hoor, voorberei. So tot ons groot mense kan doen met 'n bietjie voorbereiding. Kennis is mag, nee. Kennis maak dat ons 'n ding kan hanteer. En ek sien nou die dag, en sy sê, nee, hierdie geleerry en swaarkryery, nee, ek werk en ek gaan aan met my lewe. Tot solank ek kan. Solank ek kan, en ek tog, besef jy, en ek het haar nou nog nie gesê nie, maar besef jy wat jy gedoen het, net om hierdie vrou die kennis te gee, om te weet wat om te verwag, het haar lewe verander. Mm. En so gebruik God ons pyn, wat ons al deure ding is, om vir iemand anders het makliker te maak. No pain without purpose. No pain without purpose. Ja, ek dink iets wat daarby aansluit, iets wat ek baie gesien het wat moeilik is, as jy gaan om fiks te word by die gym, of waar ook al, gaan draf, dan sien jy, jy kan op die treadmill kilometer draf in 'n half uur. Ek weet, is aanvanklik en jy is dood. Maar na een maand sien jy, jy kan 2,5 kilo's hardloop in 'n half uur en dit gaan baie beter, so jy kan dit meet. Ja. Wat ongelukkig gebeur met emosionele goed is, hoe meet ons dit? Hoe meet ons ek voel beter? Of dit gaan met my beter? Beteken dit jy moet eers heeltemal gesond wees voor jy dink dit gaan beter? Wat van al die duisende stappies waar toe jy van 'n kilometer af net 1,2 en toe net 1,4 en toe 1,5 kon stap? So wat ek mense aanbeveel is om 'n joernaal te hou. Baie mense hou nie van baie skryf nie, onthou nou net, ek sal altyd woorde kies, want ek glo dit gaan deur die brokke area na jou denkbrein toe nie, maar, ok. Partykeer moet jy net neerskryf, ek het vandag 8 keer gehuil, en ek het 10 keer op die grond gaan lê en 'n tantrum gegooi, of wat ook al. Die rede daarvoor is, dat jy dan kan weet of dit beter raak. Want dan kan jy sê, of 10 weke, na 10 weke kan jy sê, nou kan ek vir jou sê, hoe gaan dit? Dan kan jy sê, weet jy, in die begin het ek elke uur gehuil. Nou huil ek net elke 2 ure. Dit is nou een baie simpel voorbeeld, maar ons moet 'n maatstaf, jy hoef het nie so te doen nie, jy kan selfs net jou gebede gaan skryf, jy kan jou dagboek gaan hou, en dan blaai jy terug en sê, o, ek het daar nog so gevoel, ek voel baie beter. Ja. So dit is regtig 'n goeie tip wat ek al gee, want dan sien jy, jy raak nie moedeloos nie, jy sien die vooruitgang. Ja. En ek sien ook wat mense vergeet om te doen, is om na hulle self te kyk, wanneer hulle deur 'n genesingsproses moet gaan.
dat jy moet goed in plek sit. Jy moet vir jouself sê, ek moet nou ietsie doen wat vir my baie lekker is. Is dit om vir kos te kook, want dit help my op 'n kreatiewe manier om anders te, om te staan en dink vir die stoof. So, is dit, ek moet net 'n week weggaan, of 'n naweek, of ek moet net vanmiddag gaan stap in die natuur dan, nee. Is dit om te gaan stap? Ek vra altyd vir mense om 5 goed neer te skryf wat van en lekker is om te doen, en hulle moet in die week, tot ons mekaar weer sien, net gaan daai goed gaan doen. Dis en dit kan ongeloof wees. Dit kan wees, as jy by die werk baie stres beleef, vat 'n cappuccino waar toe, en sê vir jouself, ek gaan 10 minute uit my stresvolle dag vat, en 'n cappuccino drink. En dan niks anders dink as in hierdie ek lekker... Ek gaan niks anders dink nie, of ek gaan in my etenstyd ry en 'n lekker roomys koop by McDonald's. Want ek soek 'n roomys wat ek kan lekker, nie? So lekker morsig eet. Ek kan doen sulke goed, doen bederfies vir jouself, want dit help jou om vir jouself lief te wees. Mm. En ek dink ook, daar's 'n ding, Michael W. Smith sê in daai liedjie van hom, this is how I fight my battle that's surrounded by you, sê hy, in a spirit of heaviness, put on a garment of praise. Ja, dit is... Wat uit die psalms, denk ek, uitkom, nie? Ja. En jy het nou gesê, stap, maar oefening is belangrik, want daar is chemiese prosesse in ons lichaam, en oefening help ons daarmee. En baie keer, as ek net oorweldig word deur die wêreldse pyn, en die seer wat ek sien, het my man nou al geleer, dis ok as ek net highlight niks gedoen nie. Arme mans, en dit gebeur baie keer met my as ons lofprysing in die kerk ook doen, wat ek net oorval word deur hierdie grootheid van God. Grootheid van God en dit manifesteer hulle self deur trane. En trane help my net. En ek voel soveel beter as ek 'n paar minute partykeer moet ek vloek opsit om my te help, om net te huil. Ja, of liedjies luister om jou te help. Nee. Ek gaan definitief laat my man hierdie episode kyk. Dat hy net hoor ek's normaal om ook in die kerk te huil, want hulle kyk my altyd so aan soos wat is fout met jou. My man sê die mense gaan wonder het ek nou weer iets gedoen. Ek het 'n verskriklike mooi ding gelees wat nou so mooi aansluit by wat jy gesê het van Michael W. Smith. Wanhoop kan nie gaan waar lofprysing en aanbidding woon nie. Mm. En weet jy, ons het kan woorde, nie tegelijkertijd dit wees nie, nee. Ja. En ons het soms nie woorde om vir die Here te sê hoe seer ons het nie. Ons het nie, maar ons hoef nie. Mm. Ons kan net vir die Here sê, in my seer, Here, weet ek, is hier, ek hoef nie wanhoopig te raak nie, ek weet ons hoop, ek weet, ek gaan intree, ek weet, ek gaan my genees. Want hoekom weet ons dit? Want dis wie God is. Dis sy karakter. Ja, dis sy karakter. En ons het begin, onthou jy, by sessie 1, het ons gesê, ken God se karakter. Ja. Want as jy God se karakter ken, dan weet jy wie is hy. En hy bly dieselfde. Al gaan ons deur karakter vertrou, nee? Ja, en daardoor moet jy kontak hou met hom, nee? Deur aanhou Bybel lees. Ja, aanhou bid. Ek dink, en die YouVersion het vir my sulke mooi... Bybelprogramme. Dit is reg. So gaan soek een vir die tyd waardeur jy nou gaan. In Griefshare sê ons ook vir mekaar, ons skep 'n spasie in die groep waar jy met ander praat, maar dis nodig vir jou om met God te praat ook. Ja. En om te beleef hy bly die grootste gesag, nee. So daar's dagstukkies vir elke dag en jy gaan praat dan met God oor hierdie spesifieke ding in jou lewe nou. Sodat hy die genesing kan kom inploeg in jou lewe. Ek dink ons is nou amper klaar, maar ek wil afsluit deur te sê dat verwerking van trauma is 'n proses. Ja. Dis definitief, daar is geen quick, daar is nie 'n kort pad nie. Dis 'n lang pad. Daar is nie 'n kort, moenie laat iemand jou dit vertel nie, daar is nie 'n kort pad nie, maar dis die moeite werd. Ja. As jy daar uitkom, party dae is dit genoeg om net te oorleef. Party dae gaan jy glad nie vorentoe nie. Party dae gaan jy agtertoe. Dis ook okay. Dis ook okay. Solank jou basiese traject op is. So hy lyk miskien so, maar hy is daarin besig om op te gaan. En die draaipunt, dink ek, kom op twee plekke. Die eerste een is, as jy kan begin sin maak en sê, weet jy, die slegte ding was goed, want as dit nie vir dit was nie, dan sou dit en dit en dit nie gewees het nie. En die tweede draaipunt is, as jy besef, ek kan kies of is ek 'n victim of 'n survivor. Ja.
En dit is een paradigm shift. Nee, wat dit is een kopskuif van, is ek een slagoffer van hierdie omstandighede? Ja. En mens sien die mense daar buiten, nee, wat het verskillend doen. Die slagoffers, teenoor die ouens wat dit gewen het, wat gesê het, ek dit oorleef, I'm a survivor. Ja. Dis twee verskillende mense met diezelfde achtergrond. Dis, en dis een keuse, is nie net iets wat met jou gebeur. Nee. Ek wil net vir julle sê dat as ek iemand kruis my pad, en dis hierdie stikkende persoon, en dis hierdie persoon wat daar is nie hoop nie, en die persoon kan die kop skuif maak om te sê, ek gaan my kop optel. Hierdie is een moeilike proces, maar ek gat vir hom vat, ek gaan huil, dit gaan nie makkelijk wees, ek gaan wil opgeen, maar die Here sal my hierdie help. En dan, weet julle, as die persoon aan die andere kant uitkom, hoe krachtig gebruik die Here. Dit is ongelooflik. Ja. En daai is vir my, daai Romein 8 vers 28, wat ek sê, maar Here, hoe doen jy dit? Hoe is dit moontlik? Dis ek sê jou, dis core business. Dis sy core business. Ja. Ja. Ek dink hierdie sessies was vir ons 'n ongelooflike voorreg vir ons albei. Ek en Linda kan eintlik nie uitgepraat raak nie. Ons gaan dit mis. Dit het baie van ons tyd gevat, maar ons het self so ongelooflik daai te kry wat net weer bevestig, nê. Jy gee, maar in dieselfde tyd ontvang jy. En ek dink jy ervaar dit deur jou pastorale sorg by die gemeente ook. Jy kry amper meer terug as wat jy uitgee, nê. Dis beslis waar, want God kom verander in jou soos wat jy met ander mense werk ook. En tyd beleen mense se lewens en dis eintlik wat ek maar ervaar en dis hoekom ek my werk so geniet. Ja. Dat ek kan tyd in mense se lewe en kwaliteit tyd is een van my is my liefdestaal. Ja. So ek kan vir mense lief wees en ek ervaar hoe hulle lief is vir my daaroor. Baie dankie dat julle ons vir hierdie 7 weke in julle sitkamers in verwelkom het en geluister het en gehoor het. As dit vir een mense verskil kon maak, glo ons dit was die moeite werd gewees. Baie dankie. Beslis.